Vir meer as 37 jaar is die Kaapse Jagters en Wildbewaringsvereniging, onder ons lede beter bekend as Kaap Jag, een erkende leier in die wereld van bewaring en jag in Suid-Afrika. Kaap Jag is een geakkrediteerde vereniging en een lid van die Confederatie van Jagverenigings van Suid-Afrika wat 23 onafhankelijke verenigings verteenwoordig. Kaap Jag werk nou saam met die toonaangevende bewarings en jagverenigings in Suid-Afrika en ons onderskryf 'n streng ethische kode. Ons visie is 'n samenleving wat die wildlewe waardeer en betrokken is in bewaring en die rol van behoorlik georganiseerde jag ondersteun. Kaap Jag het in doel om sportski te bemark en streef daarna om die regte van alle vuurwapeneienaars in Suid-Afrika te beskerm. Die reg om 'n vuurwapen te mag besit vir die doel van ethische jag, sportskiet en wettige gebruike is vir ons ononderhandelbaar. Ons sal voortgaan om ons stem te gebruik om verantwoordelike jag, die opleiding van jagters en die bewaring van ons jagherkoms vir ons nageslagte te bewaar. Kaap Jag faciliteer die opleiding van sy lede wat nuut is tot jag en sportskiet en help hulle om toegewyde status te bereik. Ons is geakkrediteer om toegewyde jag en sportskiet status aan te bied in terme van die wet op beheer van vuurwapens. As 'n progressiewe vereniging op die voorgrond van positiewe verandering, bied ons ons lede benewens persoonlike diens ook toegang tot 'n reeks van aanlyn dienste. Ons bied 'n reeks van ondersteuningsdienste van aanlyn aansluit by die vereniging tot die hulp en ondersteuning met die verkryging van vuurwapens aan. Kaap Jag bied deur hulle 9 takke in die Wes-Kaap verskeie maandelikse sportskietkompetisies aan. Hierdie kompetisies maak voorsiening vir jaggewere, haalgewere en handwapens van alle kalibers. Indien jy ernstig is oor jag, sportskiet en die bewaring van ons natuurlike erfenis, is die Kaapse Jagters en Wildbewaringsvereniging die tuiste vir jou. Om by ons aan te sluit, besoek ons webtuiste by www.kaapjag.co.za of kontak ons kantoor by 021-975-6324 of op admin@kaapjag.co.za vir bystand deur ons bekwame en vriendelike personeel.